Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus en Petrus se woorde daar langs die see. Die opgestaande Jesus waar hy Petrus voorberei dat hy gaan opvaar hemel toe. Petrus het werk om te doen. Kyk wat gebeur hier. Johannes 21:18 sê Jesus hierdie woorde: "Ek verseker jou, toe jy nog jonger was, het jy self jou klere vasgegordel en het jy rondgegaan waar jy ook al wou. Wanneer jy echter oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou klere vasgordel en jou bring waar jy nie graag sal wil wees nie." Nie baie bemoedigende woorde nie, nee. Is iets van, jy verloor beheer hoe ouer jy is. Maar is eintlik baie diep spiritual woorde, geestelike woorde. Ons allemaal begin ons verhouding met God, met Jesus, baie in beheer. Ek wil dinge doen, ek is sterk en ek gaan het doen. En dan hoe langer jy die pad saam met Jesus stap, hoe meer kom jy achter. Jy het genade nodig, jy het liefde nodig, hy moet lei, hy moet oorvat. En hier is eintlik mooi woorde wat hy vir Petrus sê. Hy sê, Petrus, jy gaan baie sterk begin. Maar weet jy wat, die dag as jy klaar maak in jou verhouding, het jy heeltemal beheer oorgegee en God het jou lewe gerig en God was in beheer en God het jou gehad in sy hand. Dis 'n gebed vir myself, hoe langer ek hierdie pad stap saam met Jesus, om meer beheer oor te gee. Kom ek net dit sê, hoe meer ek beheer vat, hoe seerder kry ek, hoe slegter werk goed uit. Die kere wat ek eerlik beheer vir hom kon gee, hoe beter het dit uitgewerk. So is die woorde. Probeer jy vashou, probeer jy beheer hou, of raak het veel makkeliker om oor te gee, laat God se wil geskied in jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie beeld met Petrus. In die begin het jy gegaan waar jy wil, doen wat jy wil, aangetrek, geleef hoe jy wil, maar hoe langer jy die pad stap, hoe meer gaan jy oorgee. En wanneer jy oorgee, gaan het vir jou eintlik beter wees. Here, help ons om met hierdie geloof te leef, om regtig oor te gee, dat U wil geskied in ons lewe en laat ons al hoe minder kontrol wil hê oor hierdie lewe, maar meer vertroue sal hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.